1, 2, 3. Rustig. Welkom by nog 'n Storybeer storie. Luister lekker saam. Die Koeksuster mannetjies. Ilse wens sy is al 6 jaar oud, sodat sy kan skool toe gaan. Daar leer 'n mens om te skryf en te lees. As ek eers kan lees, sê sy, gaan ek al die boeke met prente stories lees. Ek gaan Mamy se grootmensboeke lees en ook al die dik boeke in die biblioteek. Ek sal baie slim word van al die lees. Ja, sê Mamy. In boeke leer 'n mens van alles wat jy graag wil weet. Van honde en katte, van plante en bome, van die see, die lug, van klere en kos. Sommer van alles wat daar op aarde is. Ja, en ook van koekies bak, sê Ilse. Sy het al baie gesien dat Mamy in 'n boek kyk wanneer sy koek bak. Toe onthou Ilse iets. Sy verjaar mos een van die dae. Mamy bak altyd ronde wit koekies wat soos balletjies lyk en plat koekies met gesiggies op wanneer sy verjaar. Sy help Mamy om koekies wat soos sterretjies, bome of mannetjies lyk uit die uitgerolde deeg te druk. Van alles hou sy die heel meeste van die Koeksusters. As Mamy die deeg vir die Koeksusters uitrol, kry sy ook 'n stukkie deeg om uit te rol en in repe te sny. Hulle vleg die plat repe deeg. Mamy vleg haar deegrepe en Ilse weer hare. Daarna word dit weer netjies gesny sodat dit soos klein vlegseltjies lyk. Dan eers, wanneer die deeg al klaar gevleg is, word die Koeksusters in die olie gebak en in die stroop gedoop. Oeh, maar dit is lekker. Ilse voel eintlik hoe haar mond water as sy aan die lekker Koeksusters dink. Sy kan sommer daarvan eet en eet en eet en nooit ophou nie. Ag, ek wens ons kan al die Koeksusters bak, sê sy. Een oggend, toe sy weer so wens, sê Mamy, Ilse, daar is maar nog net 5 dae oor en dan is dit jou verjaarsdag. Dis net soveel keer se slaap soos die vingers aan jou een hand. Elke oggend wanneer sy opstaan, tel Ilse self hoeveel dae daar nog oor is voordat sy verjaar. Sy kyk na haar hand en druk nog een vingertjie toe, wat al klaar 'n slaap was. Die oggend toe daar nog net een vinger se slaap oor is, sê Mamy, kyk, my grootdogter, daar is nog net een nag se slaap oor en dan is dit jou verjaardagpartytjie. Ons twee sal vandag al die koekies vir môre se partytjie moet klaar bak. Ilse is bly dat hulle nou einde ten laaste die Koeksusters kan bak. Sy help fliks vir Mamy. Eers bak hulle al die ander koekies en toe die Koeksusters. Wanneer Mamy die Koeksusters uit die stroop haal, lyk hulle soos pragtige blink geel-bruin koekvlegseltjies. Somtyds raak van die Koeksuster vlegseltjies los as dit in die stroop kom en dan lyk hulle al te snaaks. Haai, kyk, die een lyk soos 'n mannetjie met 'n vet maagie. Hier is sy arms ook, sê Ilse, toe sy die Koeksuster met die los wegstaanpunte sien. Kyk die een, Mamy. Hy lyk soos 'n maarmannetjie met dun beentjies. Sy lag tog te lekker as sy al die Koeksusters wat soos mannetjies lyk sien. Kan ek maar een van die wat so snaaks lyk eet? Vra sy. Nee, nie nou nie, sê Mamy. Dis nog te warm. Warm koekies en Koeksusters gee mens pyn op die maag. Te veel daarvan, al is dit koud, maak 'n mens naar en siek. Sodra ons klaar is, sal ek vir jou 2 gee om te eet. Eindelik is hulle klaar en kan sy van die snaakse mannetjie Koeksusters kry.
Sy het darm baie lus vir nog, maar Mamy sê nee. Nee, eers later kan jy weer kry. Mamy bære al die mooiste koeksisters saam met die koekies weg vir die volgende dag se partytjie. Die wat stikkend is of soos mannetjies met los arms lyk, sit sy in 'n bak in die yskas. Daarvan sal sy later vir hulle gee om te eet. Ilse gaan later speel, maar net gou gaan kyk sy of die koeksisters nog almal daar in die bak is. Hulle lyk darm regtig net soos mannetjies wat lag, dink sy. Ag wat, ek gaan nog een eet. Sy speel weer 'n rukkie en gaan toe weer na hulle kyk. Wat doen sy toe? Sy eet nog een. Dis tog so lekker. So hou sy aan om kort daarna te gaan kyk en daarvan te eet. Die aand kan sy nie haar kos eet nie, want sy is versadig van al die soet koeksisters. Mamy wonder hoekom Ilse nie weer van die koeksisters kon vra nie. Maar toe sy later vir pappa daarvan gaan haal om saam met sy tee te eet, sien sy hoe min daar in die bak oor is. Toe weet sy dat Ilse daarvan geëet het. As sy tog net nie van al die eet baie siek gaan word nie, sê Mamy bekommerd en gaan kyk na Ilse wat lankal lê en slaap. Kort kreun Ilse in haar slaap. Dis seker haar maag wat pyn. As 'n mens stout was, word jy altyd gestraf. Omdat sy te veel van die koeksisters gevat en geëet het, het sy die straf van 'n seer maag. Mamy voel jammer vir haar dogtertjie en hoop dat sy nie 'n lelike storie droom nie. Drome is ook maar net so stories. Partykeer is dit mooi en ander kere nie so mooi nie. Toe almal slaap en dit doodstil in die huis is, kreun en draai en rol Ilse nog altyd in haar slaap. Sê sy as dit so pyn. Skielik hoor sy iemand wat lekker uit sy maag lag. Ha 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 ha! Hi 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 hi! Lag hy. Haai, wie lag so? Vra sy. Ha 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 ha! Hi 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 hi! Lag dit weer daar van die venster se kant af. Ilse kyk soontoe, maar sien niemand nie. Net die skaduwee van die boom voor haar venster beweeg. Altyd as die maan skyn, val die skaduwee so op die venster en maak dit sulke snaakse patroontjies. Ha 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 ha! Lag dit weer toe Ilse so sê van al die pyn. Sy kyk weer daar na die venster se kant toe. Skielik sien sy 'n vet koeksister mannetjie op die vensterbank staan. Sy maag wip as hy lag en sy vet armpies swaai heen en weer. 'n Hele ry koeksister mannetjies klim van buite deur die venster en gaan by die eerste ouetjie op die vensterbank staan. Party van hulle is lank en maar hulle arms is dun en gedraai. Ander is kort en vet met bakkrombene. Hulle lag en spring en dans en soms hak hulle arms om mekaar se lywe of hulle potjie mekaar met hulle voete. Hulle rol om en om op die vensterbank. "Haai, pas op," roep Ilse toe een van die ou mannetjies omrol tot op die rand van die vensterbank. "Pas op, jy gaan afval." Die mannetjie spring op en kom saam met sy maats na haar toe. "Is jou maag seer?" vra een lagend. "O ja," sê sy, "baie seer." Sien jy ons almal hier?" vra die een koeksister mannetjie en wys na al sy maatjies. "Jy het mos baie van ons geëet. Dit was heeltemal te veel. Ons raak benoud as daar so baie van ons in jou maag is. Ons druk dan so styf teen mekaar dat ons bene en arms deur mekaar vleg. Kyk, so lyk ons as ons almal in jou maag is." Die vet mannetjie gryp sy ander maatjies en druk hulle styf teenoor mekaar.
Hulle arms en bene draai om mekaar. Die een se been hak om die ander sin en die een se arms krul om 'n ander sin. Ek is benoud, skree een. Ek kan nie my arms loskry nie, roep nog 'n ander een. My bene draai om en om, kla nog een. Hulle stamp en stoei en druk mekaar. Toe pyn Ilse se maag nog meer. O, Eina, roep sy. Moenie so te kere gaan nie. My maag pyn as jy so druk en stoei. Jy moenie weer so baie van ons eet nie. Net 1 of 2. Ons sal dan nie in jou maag so benoud raak nie. Roep nou gou jou mammie sodat sy vir jou medisyne kan kom gee en ons weer kan losmaak. Toe, roep haar gou en onthou, jy eet nie weer so baie van die soetgoed nie, hoor? Net toe, druk een ou vet mannetjie van sy maats onderste bo. Eina, kla Ilse weer. Mammie, mammie, kom asseblief tog na my toe. Is my kind se maagie seer? Vra mammie toe sy by Ilse kom. O, verskriklik. Dis van al die koeksusters. Ek het van die wat in die bak is en soos mannetjies lyk, geëet. Daar is nou so baie van hulle in my maag dat hulle benoud is. Mammie, gee tog vir my medisyne sodat hulle bene en arms kan loskom. Mammie gaan haal die medisyne. Dit smaak sleg, maar sal gou-gou help, sê sy. Toe ek vanaand gesien het dat daar so min in die bakkie in die yskas is, het ek geweet my grootdogter het daarvan geëet. Ek het net gehoop dat jy tog nie sal siek word nie. Slaap nou maar weer. Die medisyne sal al die naarheid en krampe wegneem. Mammie weet, toe ek net nou gedroom het die koeksuster mannetjie vir my gesê dat hulle nie daarvan hou as mens so baie van hulle op een keer eet nie, sê Ilse. Slaap nou maar lekker, my groot meisie. Onthou, môre verjaar jy en dan moet jy gesond en plesierig en uitgerus wees. Mammie gee haar weer 'n nagsoentjie en trek haar met die komberse toe. Sy skakel die lig af en gaan ook weer slaap. Sy weet haar dogter het 'n goeie les geleer. Fluit, fluit, ons storie is uit.